Nou Ilse, dis Karen Loots van Radio Fynbos, hoe gaan dit daar by jou? Goed, dankie self. Nee, baie goed, dankie. Nou Ilse, ek dink ter wille van ons luisteraars, moet ek daarom nou net so vinnige inleiding vir hulle gee. Ek en Ilse se paai het gekruis toe ek uitgereik het na Ilse, nadat ek 'n artikel gelees het op die Marula Media, en die artikel se naam was Die leeu het gebrul, en dit was geskryf die 1 Maart 2026. Ilse, jy is by Bridges for Peace, is ek reg, in Jerusalem? Korrek, ek is, ja. Nou ja, so miskien is dit goed as jy vir ons luisteraars so 'n bietjie agtergrond gee. Jy weet oor die werk wat jy in Israel doen, die bou van verhoudings tussen Christene en Jode. Nou, ek is by Bridges for Peace betrokke reeds vir 8 jaar. En soos jy gesê het, Bridges for Peace bou verhouding tussen Christene en Jode. Hoekom is dit belangrik? Ons kyk na 2000 jaar geskiedenis van lelike Christen antisemitisme, waar die Jode gekyk het na Christene as een van die mensegroepe wat hulle die meeste leed aangerig het in die geskiedenis. En ongelukkig, as ons kyk na die geskiedenis van wat ons gedoen het, is dit waar. En natuurlik, as ons kyk na wat gedoen is kan ons nie sê, okay, hierdie was regte Christene nie, maar baie keer is dit aangerig aan hulle in die naam van Christendom. Ja. En daar's ongelukkig 'n redelike min verskil tussen die twee in daai oogpunt. So hier is ons in Israel sedert die 60s. Ons bou verhouding tussen Christen en Jood, om vir hulle te wys om langs hulle te lewe, om vir hulle te wys wie ons werklik is. En dan wat hulle van ons kan verwag, hoe ons harte regtig lyk. Ons leef langs hulle. Dis 'n langtermyn ding. Ons leef tussen hulle. Hulle is ons bure, ons vriende, en soos ons saam met hulle leef, word daai verhouding geherstel. Ilse, nou wil ek ook by jou hoor, nee. Nou, ons sit hier in Suid-Afrika, mens hou die nuus dop, jy hoor die dinge, maar vir iemand uit Suid-Afrika wat woon in Israel, wat is die situasie tans daar? En ja, want daar's vrae wat ek daar uit veel wil vra, jy weet, so ja, Ja, jy's welkom. Hoe lyk dinge nou op die oomblik daar in Israel? Wel, ons kyk na meer as 2 jaar van oorlog. Israel is reeds, ons praat nie van 'n oorlog met Iran wat nou net begin het nie. Tans in Israel kyk ons na reeds meer as 2 jaar van oorlog. Die oorlog het begin op Oktober 7de toe Hamas aangeval het. En een van die aanvalle, die ergste gruweldade wat aan die Joodse volk gepleeg is sedert die Holocaust. En Hamas, weet ons, is 'n proxy van Iran gewees. So wat op 7 Oktober begin het 'n naderdraai gehad wat Hamas basies verslaan is. Hezbollah, die ander terreurproxy van Hamas, van Iran wat op Oktober 8ste aangeval het. En dan weet ons ook dat die Syriëse regering geval het wat ook 'n proxy van Iran was. En dan basies kyk ons nou na 2 jaar, die tweede oorlog wat Israel gevoer het, betrokke is met Iran, wat die Iranian regime besig is om te val. So hierdie is amper 2,5 jaar van konstante oorlog, van weke wat voel asof daar nie oorlog is nie, en dan ewe skielik hierdie intensiteit van massiewe oorlog, en dan weer 'n bietjie minder, en dan weer intense oorlog, en dan weer 'n bietjie minder. So dis daai emosionele seesaw vorentoe en agtertoe van nou hardloop ons elke aand en dan slaap ons deur. So dit is op en af. Ja. Maar as 'n mens dit enigstens ooit, as jy praat van oorlog, kan sê iets wat goed is, wat daar uitkom, wat sou jy sê, wat is die voordeel van dit wat ons nou oor gesels? So baie, sedert Oktober 7de het ek God nog nooit so duidelik in Israel gesien nie. Vir een ding, so baie van die Israelies draai na God toe, roep uit na hom. Dis absoluut asof daar 'n geestelike ontwaking in Israel begin het. En vir 'n ander ding
is die verhouding tussen Christen en Jood. Ek het nog nooit so iets in my lewe gesien nie. Nou kyk, as ons kyk na hoe God altyd wou gehad het die verhouding tussen Christen en Jood moet wees, dan sien ons Romeine 11, waar God praat van grafting. Jy is ingeënt. Ons is ingeënt in die olyfboom. So daai grafting, daai inenting is basies so naby dat jy amper nie kan sien waar die een begin en die ander een ophou nie. Israel basies is ons ouer broer. En as ons kyk na die geskiedenis, sien ons dat dit glad nie gebeur het nie. Maar na Oktober 70 en na dit is die Christene het hulle self bewys. Ons was op Oktober 9de, was ons reeds af op die Gaza grens gewees, saam met ons Israeli, die mense saam met wie ons werk. Ons het bewys wat ons harte is. En nou onlangs het een van die Jode saam met wie ons werk vir my gesê, "Sjoe, ons het nog altyd gehoor, hoe sê die Christene, ons is soos Rut. Ons sê vir julle, waar julle gaan, sal ons gaan. Julle volk sal ons volk wees. Julle God sal ons volk wees. Julle God sal ons God wees." En ons het gesien hoe julle daai uitleef. Maar nou het ons gesien hoe julle die res van daai vers uitleef. En dit is, waar julle sterf, sal ons sterf en daar sal ons ook begrawe word. En nou het ons waarlik gesien dat die Christene bereid is om nie net saam met ons te staan nie, maar saam met ons te val ook. En ons het nie geval nie, want God hou ons reg op. Maar hulle het gesien wie ons werklik is. En as gevolg daarvan, vir die eerste keer kan ek regtig sien hoe die verhouding een van enting is, dat ons saam is as broers. Nou, dis die waarheid van waar julle as kinders van die Here is. Julle is in Israel en kan daai ding doen. Maar ons kinders van die Here wat hier in Suid-Afrika sit, en ons sien net hierdie oorlog is jy weet, dit het nie noodwendig iets, ons sien dit as, dit het nie regtig betrekking op ons nie. Maar dis nie die geval nie. Hoe so? Wel, dit is nie regtig nie. As jy kyk na die skrif, dan sien jy dat alles begin het hier in Israel en dat alles ook sal eindig hier in Israel. Waar is Jesus Christus waar is hy gebore, waar is hy gekruisig? Waar het hy opgevaar hemel toe en waarheen kom hy terug? Van waar sal hy regeer? As jy lees deur Konings en Kronieke, dan sê God, ek sal my teenwoordigheid, my naam, hier in Jerusalem neersit en daar sal hy vir ewig en altyd wees. En ons weet met die uitstorting van die Heilige Gees is sy teenwoordigheid nou ook in ons. Maar dit beteken nie dat hy sy ander gelofte terugvat nie. So, as ons kyk na die eindtye en hoeveel van ons kan sien dat ons ten minste na die eindtye toe beweeg. En ek sê nie, dis môre of dis oormôre nie, maar ons kyk na seisoene. En as ons eerlik moet wees met mekaar, dan kan ons sê dat ons baie beslis in die eindtydseisoen leef. Wat dit beteken, weet ek glad nie. Maar as ons kyk na die eindtye, sien ons dat daar 2 akteurs baie sterk op die wêreld verhoog is, en een daarvan is Israel. Derek Prince, wat een van my gunsteling Bybelleraars was, het gesê dat Israel is soos God se arms op die horlosie. As jy wil weet waar God se tyd is, dan kyk jy na Israel. En die ander akteur op die verhoog is die kerk, saam, sy aan sy gelowiges. Dus, hierdie is nie iets wat niks met jou as Christen te doen het. Hierdie alles met jou as Christen te doen. Hierdie oorlog wat nou woed en wat reeds so meer as 2 jaar gelede op Oktober 7de begin het, is 'n oorlog tussen lig en duisternis. Dis 'n oorlog wat kom, baie keer sê wêreldleiers, die Israel teen die Palestynë, of die Palestynë teen Israel is 'n oorlog van land. Hierdie dit is die kwessie van ons generasie. Hierdie is nie die kwessie van ons generasie nie. Hierdie is die vraagstuk van die eeue.
En die akteurs op hierdie wêreldverhoog is nie eers Israel of die Palestynë of Iran nie. Hierdie is God en die vyand wat kom teen die beloftes van God. So jou rol as Christen is om seker te maak wat gaan hier aan, om verby die headlines te kyk wat vir jou iets wil wys maak. Jou rol as Christen is om te kyk wat sê die skrif en om dan te kyk, maar as jy 'n opinie wil hê oor wat aangaan in Israel, maak seker dat jy nie jou inligting op TikTok of op Instagram of op sosiale media kry nie. Moenie kyk na die 2 minute video nie. Luister na die uurse lesing. Maak seker jy praat met mense wat hier in Israel is, aan beide kante. Maar maak seker dat jy met mense gesels. En as iemand vir jou wil sê, maar die een kant is heeltemal sleg, hierdie ene net so, as jy hoor radikaal mense wat praat, dan moet jy begin vra. Lees boeke, lees oor geskiedenis wat geskryf staan. Maak seker dat jou opinie nie gebaseer is op hoorsê. Maak seker jou opinie is gebaseer op skrif en historiese feite. Ilse, dan miskien so 'n vraag ten slotte. Hoe word ons betrokke? Op watter maniere raak ons betrokke? Ek sou sê, maak seker, kyk of daar 'n Joodse gemeenskap in jou gemeenskap is, waar ook al jy woon. En reik uit na hulle, gesels met hulle. Op hierdie stadium voel die Joodse gemeenskap baie geïsoleer. En vir hulle om te weet dat Christene saam met hulle staan. Ek was in Suid-Afrika toe die oorlog begin het. My mamma is siek en my man en my dogter, sy's 5, hulle was hier in Israel en ons het geweet die oorlog kan begin, ons weet hy gaan heel moontlik begin, maar jou mamma is jou mamma. En ek het 'n vlug gekry, daar's omtrent 100 na 120,000 Israelies wat toe die oorlog begin het, uit buite Israel was. Nou, baie keer wanneer 'n oorlog begin, dan wil almal vlug. Israel, hulle wil terugkom. En daar word spesiale vlugte toe vir hulle gereël om hulle terug te bring in die land in, en ek het 'n sitplek gekry op een van daai vlugte. So ek kom in as die enigste een met 'n paspoort wat nie Israeli is nie. En dan vra hulle, wat maak jy hier? Hoekom kom jy terug? En my antwoord is, ek is 'n Christen, ek staan saam met julle, ek sien julle, ek verstaan wat aangaan. En ek kan nie vir jou sê wat dit vir hulle beteken nie. So reik uit na jou Joodse gemeenskap, maak seker hulle weet, hulle is nie alleen nie. Tweedens, volg Bridges for Peace op sosiale media. Ons is op Facebook, ons is op Instagram. Jy kan my volg op sosiale media. Ons het 'n WhatsApp groepie, ek en my man, wat ons sommer daagliks wys oor hier's nou 'n missiel, dis hoe dit lyk in 'n Israeli bomskuiling, ontmoet ons bure. Kyk bietjie hoe lyk dit. Ek nooi ook uit, ons het tans 'n Bybelleesprogram waar ons mense vat elke week vanuit 'n plekkie waar die skrif afgespeel het. So dan lees ons almal saam deur die Bybel en ons vat jou na die plek toe waar daai skrif afgespeel het. En vanoggend het ons vervulling gehad van Psalm 91. En ons het hom spesiaal uit 'n bomskuiling uitgedoen. So dit, as mense wil deelneem daaraan, dit is ignite-the-truth.com. Dit is gratis, jy registreer daar en jy kry dit elke week in jou inbox, ignite-the-truth.com. En dan het ons ook 'n reeks wat ons gedoen het oor Oktober 7de. Ons gegaan het en ons het moslems ondervra. Ons het almal op die politieke spektrum, militêre kenners, politieke kenners, Midde-Ooste kenners, historiese kenners, godsdienstige kenners. Almal het ons mee 'n onderhoud gevoer om vir jou die antwoorde te kry. Want ons het net soveel oproepe gekry na Oktober 7de gebeur het en na die oorlog begin het, wat vra, Ilse, nou maar wat van dit? Wat van volksmoord? Hoekom lyk dit so? Wat gebeur hier? So dis waar ons vir jou al die antwoorde gee. En dit is israelunfiltered.tv.
Okay. En dan, as jy graag wil, kry my op sosiale media. Ek gesels graag met jou. Vra vir my jou vrae. Gesels so graag met jou. Ag Ilse, dit was nou so lekker, dit voel amper verkeerd om af te lei, maar ek het so lekker gesels met jou en dankie dat jy bereid was in hierdie tyd wat ook eintlik 'n moeilike tyd vir jou is, om tyd af te staan om vir ons in te lig en vir ons te leer oor dit wat jy beleef daai kant. En ons kan net bid en vertrou en saam met die Here vertrou. Ja, wel gelukkig weet ons hy's in beheer, so ons vrees nie môre nie. Absoluut. Ja. Absoluut. Ons het die beste beloftes van wat kom. Ja. So baie dankie vir jou tyd en mag jy net geseënd wees waar jy ook al gaan. Dieselfde daar, seën vir julle. Dankie Ilse, mooi dag.